Meneer Churchill's antwoord het mij aan geen twijfel gelaten nie. Uit Eastern Approaches, door Fitzroy McLean, vertaal door Hendrik Janssen. Ek moes onmiddellik Londen toe vlieg en by die eerste minister aanmeld, wat my sou vertel wat van my verwag word. Met my aankoms in Londen is ek gauw op hoogte gebring van hoe sake gestaan het. Inligting wat die Britse regering uit de verskeidenheid bronne ingewing het, het hulle rede tot twyfel gegee of die weerstand van generaal Mihailovich en sy chetniks alles was wat het voorgegee was om te wees. Daar was aanduidings dat ten minste net soveel gedoen is deur gewapende krijgsbendes, guerrillastryders wat die naam gedra het van partisans en wat deur 'n skimagtige figuur wat bekend gestaan het as Tito gelei is. Tot dusver het die ondersteuning wat ons in staat was om te gee uitsluitlik na Mihailovich toe gegaan. Maar nou het twyfel oor die wysheid van die beleid kop begin uitsteek en die taak wat aan my toegewys is, is om een opinie te vorm van die relatieve waarde van die guerrillastrijders' bydra tot die geallieerders se saak en die beste manier om bystand te lever om dit te bevorder. Om die rede was die plan om my in Joegoslawië met 'n valskerm te laat spring as hoof van 'n militêre sending ter ondersteuning van Tito of wie ek ook al aan die hoof van die partisans sou aantref. My navraag het aan die lig gebring dat daar baie min of niks oor die partisans in Whitehall bekend was nie. 'N paar weke gelede het 3 of 4 Britse offisiere met hulle valskerms daar by hulle geland, maar sedert hulle aankoms was daar hewige gevegte in Joegoslawië en, hoewel dit nie hulle fout was nie, het geen volledige verslag van die situasie Londen bereik nie. Daar is echter aangeneem dat die partisans onder communistische leierskap was en dat hulle die Duitsers aansienlike ongerief gedoen het, 'n indruk wat hoofsaaklik vanuit Duitse bronne afkomstig was. Die gedagte was dat hulle hoofsaaklik in die omgewing van Bosnië aktief was en dat dit daar was waar ek met my valskerm sou land. Wat Tito betref, was daar verskeie teorieë aangaande sy identiteit. Een gedagte gaan het selfs sy bestaan betwyfel. Sy naam, so het hulle gesê, het gestaan vir Tashna Internationala Terroristica Organisatie of Geheime Internationale Terroriste Organisatie en nie vir enige individuele leier nie. 'N ander teorie was dat dit eenvoudig 'n aanstelling was en dat 'n nuwe Tito by herhaalde tussenposes genomineer is. Laastens, die wat meer romanties gestemd was, het beweer dat Tito nie 'n man was nie, maar 'n jong dame met verstommende skoonheid en 'n besonder sterk karakter. 'N dag of 2 na my aankoms in Engeland, het ek 'n oproep van Downingstraat nommer 10 ontvang, wat aangedui het dat meneer Churchill versoek het dat ek Checkers vir die naweek moes besoek, sodat hy aan my kon verduidelik wat hy in gedagte gehad het. Om en by middernag in die middel van 'n Mickey Mouse troepiesprent,
het 'n onderbreking plaasgevind. 'N boodskap is aan meneer Churchill oorhandig, wat hom laat uitroep het van verbasing. Daar was toe ietwat van 'n geharwar en die rolprent is gestop. Soos die gekwaak van Donald Duck en die geblaf van Pluto afgeneem het, het die eerste minister opgestaan. "Ek het nou net," het hy gesê, "baie belangrike nuus ontvang. Signor Mussolini het bedank." Toe is die speelfilm weer aangeskakel. Toe ons met die trappe afgestap het, het ek daaraan gedink dat, in die lig van die nuwe verrassende verwikkeling, die kans maar min was dat die eerste minister die geleentheid sou kry om aandag aan my saak te skenk. Maar ek het my misgis. "Dit," het hy gesê terwyl hy na my toe gedraai het, "maak jou taak belangriker as ooit. Die Duitse posisie in Italië is aan die verbrokkel. Ons moet nou soveel druk as wat ons kan aan die ander kant van die Adriatiese See op hulle toepas. Jy moet nou sonder enige vertraging daar ingaan." Meneer Churchill het toe voortgegaan en aan my 'n uitstekende, maklik verstaanbare en helder weergawe gegee van die strategiese situasie en wat hy wou hê ek in Joegoslawië moet probeer doen. Ek was verstom, soos dikwels daarna die geval sou wees, deur sy buitengewone begrip van detail in verband met die saak. Vooral omdat, alles in ag genome, dit maar net een van die talloose probleme was wat hom toe gekonfronteer het. Na hy klaar was, was daar nog een punt, so het dit vir my gelyk, wat nog opgeklaar moes word. Die jare wat ek in die Sovjet-Unie deurgebring het, het my deeglik bewus gemaak van die ekspansionistiese neigings van internasionale kommunisme en van sy direkte koppeling met die Sovjetse buitelandse beleid. As, soos daar vir my aangedui is, die partisans onder kommunistiese leierskap gestaan het, mog hulle baie goed vir die geallieerdes se saak geveg het, maar hulle uiteindelike doelwit sou ongetwyfeld wees om in Joegoslawië 'n kommunistiese regime daar te stel en wat ten nouste aan Moskou verbonde sou wees. Hoe sou die Britse regering so 'n ontwikkeling beskou? Was dit op hierdie stadium hulle beleid om die Sovjet-uitbreiding in die Balkans te versper? As dit so sou wees, het my taak baie netelig daaruit gesien. Meneer Churchill se antwoord het my in geen twyfel gelaat oor die antwoord op my probleem. Solank as wat die hele westerse beskawing deur die nazi-gevaar bedreig is, het hy gesê, kon ons dit nie bekostig dat ons aandag afgelei moes word van die onmiddellike doelwit deur langtermyn beleidsprobleme nie. Ons was net so loyaal teenoor ons Sowjetbondgenote as wat ons gehoop het hulle teenoor ons sou wees. My taak was eenvoudig om te help uitvind wie die meeste Duitsers doodgemaak het en om dan voorstelle te maak hoe om hulle by te staan sodat daar nog meer doodgemaak kon word. Politiek was 'n sekondêre faktor. Hieroor was ek verlig, hoewel ek as lid van die konservatiewe party geen tyd gehad het vir kommuniste
en communisme nie. Het ek nie van die idee gehou om achteraf politisch te knoei teen mense met wie ek op militaire gebied moes saamwerk nie. Nou in die lig van die eerste ministerse opdrag was my posisie duidelik.